Dit het verseker nie vir my gegaan net oor die geld nie. Dit het letterlik vir my gegaan om my tyd terug te kry. En hi, as jy my nie ken nie, my naam is Gina en 'n jaar terug was ek daar letterlik dat ek van een rekening na 'n ander rekening geld oorbetaal het, want my salaris was nie genoeg nie. Ek was letterlik moeg daarvoor om tyd vir geld te ruil, om te werk in daai corporate werk en te smeek vir tye saam met my kind. Ek kon nou gery het en ek kon haar gaan aflaai het by haar ouma, want dis vakansie. Ek kan daai spesiale tye saam met haar spandeer. Dis die een ding wat ek teruggekry het, is my tyd. My special moments wat ek weer kan maak saam met my gesin. So die geld is fantasties. No joke. Om iets van my eie te hê, my tyd, nuwe skills te leer wat vir my nog meer deure kan oopmaak. Dit is wat vir my fenomenaal was van die dag toe ek my eie aanlyn besigheid begin het. En dit is hoekom ek besluit het, weet jy wat? I'm sick and tired of building someone else's dreams. Ek is moeg daarvoor om op te daag elke dag vir 'n toxic environment, cap salaris een keer 'n maand kry, waar ek nou elke tweede dag, daagliks partykeer, 'n inkomste kan maak. En as jy daar is en jy wil meer weet hoe jy kan begin om jou eie aanlyn besigheid te begin en te kan skills leer hoe om in die e-learning space geld te maak, sit vir my ja in die comments of stuur vir my WhatsApp, my nommer eindig met 4967 en ek share daai details. Lekker dag.